Jy luister na RSG Geldsake met Moneyweb potgoeie met gasheer Ryk van die Kerk. Jy luister na RSG Geldsake met Ryk van die Kerk. Jou betroubare bron vir sake en beleggingsinsigte. Goeienaand en hartlik welkom by vanaand se program. Nou Anglo-American Platinum is een van die grootste mynmaatskappye in Suid-Afrika. Dis ook die grootste enkele produsent van platinum groepmetale in die wêreld en dit produseer bykans 40% van alle platinum op aarde. Maar die groep is in die moeilikheid, soos baie ander kommoditeits- of mynmaatskappye. Die groep het vandag aangekondig dat sy wins vir verlede jaar met 71% geval het en ook dat dit 3.700 van sy 20.000 werknemers gaan afdank. Dit is basies 1 uit elke 5 werknemers, so is 'n baie groot herstrukturering en ek gaan met Craig Miller, die uitvoerende hoof, gesels. Dan WeBuyCars was die afgelope week baie besig met voorbereiding vir sy notering in April op die JSE. Nou die maatskappy gaan uit Transaction Capital ontknoop word en dit sal heel moontlik een van die grootste noterings van die jaar wees. En hulle is besig om groot voorbrand daarvoor te maak. En die storie van WeBuyCars is 'n baie interessante ene. Dit het meer as 20 jaar gelede het hierdie besigheid met 1 handelaar en 2 werknemers begin. En vandag het die groep 2800 werknemers en het verkoop bykans 14.000 motors elke maand. En ek gaan met van der Walt van WeBuyCars gesels. Hy was een van die stigterslede en hy is die uitvoerende hoof. Dan gaan ek ook met Tersie Zitske van Foresight gesels. Nou Foresight is een van die min suiwer inligtingstegnologie besighede wat op die JSE genoteer is. Nou dis nog 'n klein besigheid, sy markwaarde is maar so wat R500 miljoen. Maar die aandeleprys is besig om te beweeg en dit wys vir jou dat klein besighede op die JSE, enkeles van hulle kan nogal groot opbrengste lewer. Want die aandeleprys het die afgelope jaar met 240% opgeskiet en ek gaan met Tersius gesels oor die maatskappy. Hulle het nou winssyfers ook aangekondig, maar ook die kunsmatige intelligensie oplossings wat hulle lewer en hoe Suid-Afrikaanse besighede dit aanvaar. En as mens so na die winsgewendheid kyk, dan lyk dit asof daar 'n groot aanvaringskoers is. En dan laastens gaan ek met Pieter Geldenhuys gesels oor Microsoft se nuwe Copilot slimfoon toepassing. Nou Microsoft is grootdoenig in die kunsmatige intelligensie wêreld en hierdie slimfoon toepassing is nogal baie gewild, want dit kan jou slimfoon regtig in 'n kunsmatige intelligensie toestel verander. Maar kom ons kyk eers wat het op die markte gebeur vandag en dit beteken ons gaan oor na Henko Kreer. Dankie Ryk, goeienaand en goeienaand aan elke luisteraar. Ja, dit wil vir my voorkom asof ons elke week so op 'n maandag op die agtervoet begin. Dis nou die tendensie afgelope paar weke nou al. Op Amerikaanse markte geen verhandeling vandag nie. Hulle vier 'n openbare vakansiedag. Hulle vier presidentedag, onder andere George Washington, hulle eerste president se verjaarsdag. En in Europa het die DAX en die CAC 40 vandag so wat 0,2% laer gesluit. Die JSE het 'n klein bietjie laer gesluit, eintlik maar onveranderd. Hy het met so wat 0,05%, dis nie 0,1% nie, teruggesak tot 73.581 punte. Die nywerheidsindeks en die hulpbronindeks elkeen 0,3% swakker gesluit, maar die finansiële indeks het vandag 0,3% gewen. British American Tobacco, Anglo, Glencore en Prosus elkeen vandag 1% teruggesak, maar AB InBev het 1% gewen. Ander maatskappye aan die verloorkant so op die Maandag was Northam wat 4,5% laer gesluit het. Implats het 3,5% verloor. Sibanye-Stillwater en Sasol elkeen 2,6% laer en Growthpoint, ARM en Pepkor Holdings sluit elkeen 2% swakker. Aan die positiewe kant, Karoo het vandag 6,5% gewen. Telkom was 4% stewiger. Bytes, Goldfields en Anglo Gold elkeen 3% hoër. En Ital Tile, Outsurance en DRD Gold wen vandag elkeen 2,3%. Op die kommoditeitsmark is die goudprys nou $2015 per fyn ons, platinum is $900 en palladium $938. Brent olie se prys staan nou op $83.60 per vat. As ons kyk na die wisselkoers, betaal jy nou op die kop R19 vir 'n Amerikaanse dollar, R23.90 vir 'n Britse pond, R20.44 vir 'n euro en R12.41
vir 'n Australiese dollar. 'n Bitcoin kos $52,200 en dit is R1,003,000. En as ons afsluit met die plaaslike staatseffek deur die R186 verhandel teen 8,9% en die R209 sal nou 'n opbrengs lewer van 11,9%. Enke, baie dankie. Theo Forster van Galileo Capital sit hier langs my in die ateljee. Goeienaand Theo. As die Amerikaanse mark toe is, dan kan 'n mens maar eintlik niks lees in die markte nie. Ja, Ryk, goeienaand. Dit bly die grootste speler wat rigting aandui. En op hierdie stadium is dit nog soort van belangriker, want ek dink die vertrekpunt in Amerika gaan bepaal wat gebeur in die res van die wêreld, veral rondom die koste van Amerikaanse dollar, en daar bedoel ek rentekoerse. Alles word daardeur gelees, dan by verre. Kom ons gee 'n eenvoudige voorbeeld. 'n Maatskappy soos Microsoft is groter as die grootste markte in Europa, die een maatskappy. En dit gee jou 'n idee van die impak van daai tipe maatskappye. So daai groot Amerikaanse reuse, om hulle te sê Amerikaanse maatskappye, ja, hulle rapporteer in Amerika, hulle word bestuur via Amerika, maar dis internasionale maatskappye en dit gee die leidende prys vir die wêreld aan. En dan natuurlik sit 'n mens in 'n wêreld wat maatskappye interaktief van mekaar is. En dit beteken maar net die groot maatskappye in die wêreld gee jou leiding. Ek sien hierso, ekskuus tog, die rand, soos Henko gesê het, R19 teen die dollar. Ek sien die olieprys vandag amper $84 en dan Woensdag gaan ons hoor met hoeveel styg die brandstofheffing en ook die padongelukkefondsheffing. So ons gaan in Maart 'n stywe brandstofprysverhoging sien. Ja, so daar's 'n paar elemente. Kom ons ignoreer vir eers die onbekendes. Die onbekendes is tot watter mate gaan die heffing op brandstofprys verhoog word, en dis amper tradisie dat dit verhoog word. So tot watter mate word dit verhoog? Maar wat ons wel weet is, as jy net kyk na die rand-dollar wisselkoers nou en die olieprys nou en waar hy 'n maand gelede was, toe ons die vorige vaststelling gehad het, praat ons van, ek sou sê, nie ver van R1 af nie. So daar kom 'n beduidende opwaartse aanpassing in die brandstofprys soos hierdie maand aangaan, en dan kan jy al die elemente byvoeg van wat ons Woensdag in die begroting gaan hoor. Nou die groot koöperatiewe nuus was Anglo-American Platinum, en hulle gaan 'n klomp mense afdank. Ons gaan net nou gesels daaroor. Net op daai punt, Ryk. Ek het op 'n tyd 'n interessante gesprek gehad met spesifiek die platinummyne, en hulle het gesê dat hulle al meer word van hulle verwag om hulle sosiale verantwoordelikhede na te kom in die dorpe om hulle, en dit word amper al permanent, maar dit gaan nie permanent wees nie. Hier praat ek van skole ondersteun, klinieke ondersteun, paaie in stand hou, selfs kragvoorsiening in stand hou, en daai was altyd, ons kan dit nie altyd doen nie, ons doen dit net tydelik. En ek dink as jy nou, en hulle het elke keer gewaarsku, hoe gaan die gemeenskap reageer en hoe gaan die plaaslike owerheid reageer as hulle terugkom na hulle kernbesigheid? En ek dink die feit dat hulle na afleggings kyk beteken hulle kernbesigheid gaan daai tipe uitgawes begin bevraagteken. Ja, ons gaan daaroor gesels. Maar soos jy sê, hierdie myngroepe, baie keer is hele dorpe en gemeenskappe om hulle gebou, en die sosiale verantwoordelikheid is baie groot, nie net wat hulle self moet uitvoer nie, maar daar's druk van die regering af om dit ook te doen, want as hulle myne dit nie doen nie, gaan niemand dit doen nie. Nou as dit goed gaan, dan kan 'n mens dit doen. Maar onthou, jy kan nooit die verpligting om 'n pad in stand te hou, wat die munisipaliteit se verpligting is. Die feit dat die myn dit graag doen, uit welwillendheid, beteken nie die primêre verpligting het geskuif, en dis waar die risiko lê. Met die wanfunksionele stadsrade en dorpe is dit amper asof daai verantwoordelikheid geskuif het. Inderdaad. Die enigste ander koöperatiewe nuus is Telkom. Hulle wil hulle selfoontoring besigheid verkoop, en hierdie kan 'n baie groot en belangrike transaksie vir Telkom wees. Ja, Ryk, dis iets wat wêreldwyd gebeur. Daar's beduidende internasionale maatskappye wat net spesialiseer om telekommunikasie infrastruktuur te besit, reg oor die wêreld. So dit is nie uniek nie aan Telkom nie, maar net as jy kyk na die kwantum, Telkom se totale markwaarde is R14 miljard. Dis die markwaarde.
En daar is allerlei aanduidings dat daar is 'n rukkie gelede 'n onafhanklike waardasie gedoen op hierdie torings. En daai waardasie het uitgekom op net onder 9 miljard rand, 8,7 miljard rand. So dis 'n beduidende groot in Telkom se lewe. Dit kan 'n massiewe impak hê op Telkom se balansstaat en natuurlik as jy daai bates uithaal, dan beteken dit die winsgewendheid op die ander bates gaan 'n groter impak hê. So dis nie vreemd dat 'n maatskappy dit doen nie. Dis standaard praktyk in die wêreld en dit help hierdie tipe telekommunikasiemaatskappye om kapitaal los te maak om vir ander aktiwiteite. Vir die belangrikste sakenuus, skakel in op RSG Geldsake. Anglo American Platinum is die grootste enkele produsent van platinum groepmetale in die wêreld en dit produseer bykans 40% van alle platinum op aarde. Die groep het 5 myne in Suid-Afrika in die Bosveld kompleks en daar's ook 1 myn in Zimbabwe. Die groep het vandag winssyfers vir 2023 bekend gemaak en dit onderstreep die gevolge van verlede jaar se 35% daling in die pryse van platinum groepmetale. Die omset het met 24% tot 124 miljard rand gedaal. Die wesensverdienste het met 71% tot 14 miljard rand geval. Die groep het 'n slotdividend van R9.30 per aandeel verklaar, wat die totale dividend vir die jaar op R21.30 te staan bring en dit is 80% laer as in 2022. Die grootste nuus was egter Amplats se aankondiging dat dit sowat 3700 van sy 20,000 werkers gaan afdank en dit verteenwoordig sowat 17% van sy arbeidsmag. Craig Miller is die uitvoerende hoof. Craig, thank you so much for your time. It was a tough year and many other miners have also announced significant declines in their profitability, but a 17% cut of your workforce seems significant. Can you put it into context? As we announced today, really as a measure of last resort, that we do need to restructure the company, and therefore we've entered into the process of having consultations and engagements under Section 189 of the Labour Relations Act to really affect the reduction in people, in structures, and that's really in response to the decline in PGM prices and also the near-term outlook for PGMs, particularly what's going on from a global macroeconomic environment. High interest rates, lower economic activity is certainly weighing on demand for PGMs from an outlook perspective. And therefore, we've needed to respond as a business in order to set ourselves up to be sustainable into the long term, because prices we know will recover, but we probably think they're a bit longer out than what we've probably experienced historically, and therefore setting ourselves up to be that sustainable company and restoring our competitiveness. The 17% cut in your workforce means virtually you will fire 1 out of every 5 workers you have. Have you ever cut the workforce to that extent in the past? Look, I mean, certainly the measures that we outlined today are very significant. I don't underestimate the impact that they have on so many of my colleagues, their families, and the communities where they live. But what's really important for us, taking into consideration the impact on the 3,700 people, but more importantly around preserving the jobs and the economic contribution that we make for the 18,000 people that will be remaining as part of the business into the future. And as I've touched on, the economic contribution that we continue to make in South Africa, either through the payment of taxes to the fiscus, or the ongoing salaries and wages that we will make, or the investments that take place in the community. So it is a difficult decision. It is significant. We don't underestimate just how difficult it actually is and the impact that it has. But really, it is important for us to be able to set up the business to be sustainable into the future and to benefit from when prices do recover. But it must be one of the most aggressive cuts Anglo American Platinum have undertaken in recent years. It's certainly very significant. I think the company has been through various restructuring processes over a number of years. And so for me, it's really around where the business is at the moment. We need to improve our productivity. We need to drive the efficiencies that are required for us to be able to withstand the current price environment. And that's really been the focus of the organization in the recent weeks as we've put together this proposed restructuring. It clearly is still subject to consultation with the affected employees, organized labor as well.
And that's the process that we'll embark upon with them. And if there are opportunities to mitigate this, we'll be certainly open to understand what those could be. You've referred to the significant drop in the platinum group metal prices. I think the number that was used was around 35%, which the industry had to absorb last year. But how much of the decline in your profitability stems from the drop in prices, and perhaps how much stems from structural problems in South Africa like electricity supply and logistics? So look, the impact of prices was the most significant. So as you pointed out, the basket price for platinum group metals reduced by about 35%. The biggest contributors to that are both palladium and rhodium, which were down between 37 and 58% respectively. So quite material. That accounted for about 40 billion rand of the price reduction. But we did see our costs increasing by about 9 billion rand in the year. That's predominantly driven by higher energy prices, higher above inflation prices for consumption. And the higher energy prices are really a reflection of really the electricity tariffs that have continued to increase year on year. And those are clearly just not sustainable at this level, and therefore required us to make the proposed restructuring that we announced. I will say this, the impact of load curtailment on our business last year was also meaningful. It represents around about 3% of our total volume, or 80,000 ounces. So yes, we have been impacted by load curtailment, as is the rest of the South African country, and that does weigh on the decisions that we've had to take as a company and outline today. 2024 is an election year, and of course the ruling party is really trying to build a campaign based on job creation, so this is not good news for them. And I'm sure you'll have a few urgent requests for meetings. What would your response be in those meetings to justify these retrenchments? As has been obviously communicating with a number of stakeholders today as we've launched the process, the real important aspect for me is really setting the business up for sustainability into the long term. And I think people recognize that the decline in prices has been incredibly sharp in 2023, and we as a business need to be able to respond to that, just given sort of the market outlook. And that's really been part of the stakeholder engagement that we've had with so many stakeholders in the last couple of weeks. And certainly we are protecting the business. We're protecting, as I said, the 18,000 jobs that will remain with the business post the implementation of this restructuring, and importantly, contributing to the South African economy in the long term. And that's really been part of the messages that I've been articulating to both those affected employees and so many of our other stakeholders. Yeah, those could be interesting meetings, and I think I'd love to be a fly on that wall. But let's talk about the prospects of PGM prices. Earlier you said you don't foresee a significant improvement in the prices, but how do you expect the demand and the prices to be over the next year or so? So our forecast is we've obviously seen prices decline this year. Because of the macroeconomic environment, we don't see very much an increase in demand for PGMs in the near term on the back of higher interest rates and people not necessarily buying new motor vehicles. As you know, 2/3 of the product that we make goes into motor vehicles. So that's limited upside in terms of from a demand perspective. You do have the continued penetration of battery electric vehicles into the automotive sector. Battery electric vehicles don't have any PGMs in them today. And so therefore that's weighing on demand. And actually we're forecasting that, palladium, which is in a supply deficit this year, moves into supply surplus in 2025. And that is weighing on its price. So from a long-term perspective, however, we do fundamentally believe that the demand for PGMs is absolutely there, particularly as you transition to a greener, cleaner environment and the opportunity to decarbonize and the critical role that PGMs can play in that space, particularly from a hydrogen perspective, either through the generation of hydrogen or through mobility. And as we outlined, I think you would have seen some of the announcements last week, in partnership with BMW and Sasol, we're trialing a fuel cell electric vehicle here in South Africa, and that fuel cell electric vehicle has PGMs in it. And so if we're able to have just 10% of future demand in automotives being driven by fuel cell electric vehicles, that'll create in a demand segment of about 8 million PGM ounces. So we're particularly excited about the long term and the long-term opportunities for PGMs. We just need to navigate these short-term challenges. Dankie Craig, dit was Craig Miller, die uitvoerende hoof van Anglo American Platinum.
Ja, Theo, sy hele argument is die maatskappy moet voortbestaan, maar soos ons ook nou vroeër gesê het, 3700 mense by Amplats is baie, maar die ander platine maatskappye en goudmyne gaan seker, miskien nou nie die goudmyne, die goudprys nie soveel geval nie, maar die ander platine myne moet binnekort ook resultate aankondig en mens kan seker dieselfde verwag. Ryk, dis 'n tragedie. As jy vat, dis nou maklik om te praat van 3700 mense. Dis 3700 mense wat 'n inkomste waarskynlik vir 'n huisgesin gee. Dis 3700 huisgesinne met kinders, met verantwoordelikhede, met drome, met planne. En die probleem daarmee is, ons sit in 'n land met massiewe werkloosheid en sit hierdie daarby, dan is dit 'n tragedie en gewoonlik waar jy die gevolge daarvan gaan sien, gaan op sosiale probleme wees en dinge soos ongelukkig soos misdaad gaan moeiliker word om te bekamp in daai omgewings. So dis 'n tragedie, Ryk. Dis 'n tragedie, die feit dat die maatskappy dit doen om seker te maak hulle beskerm die res van die werksgeleenthede. Dis gewoonlik die argument in 'n stelsel waar dit gaan oor winsgewendheid en die aanwending van kapitaal wat gesond is vir die stelsel, maar dit bly 'n menslike tragedie vir hierdie 3700 mense en hulle gesinne. RSG Geldsake met Moneyweb. Elke week tussen 6 en 7. Foresight is een van die min suiwer inligtingstegnologie besighede wat op die JSE genoteer is. Nou, ek onthou nog in die laat 1990s en vroeg 2000s was daar tientalle van hulle wat na die beurs gestroom het, maar tans is daar net 'n handvol oor. En van die ander wat ek nou vinnig aan kan dink is EOH, Datatech en Bytes, en ek dink hulle is ook meer bekend. Maar Foresight is in 2017 genoteer en dit lewer 'n hele reeks kunsmatige intelligensie en ander verwante besigheidsdienste. Die markwaarde is net so 510 miljoen rand, maar die maatskappy het uitstekend presteer die afgelope jaar, die aandeleprys 240% hoër. Nou, die groep het vandag winssyfers vir 2023 bekend gemaak. Die omset was 35% hoër op 940 miljoen rand. Die wesensverdienste het bykans verdubbel tot 29 miljoen rand en die direksie het 'n tussentydse dividend van 2,5 sent per aandeel verklaar. Tersius Zietske is op die lyn, hy is die uitvoerende hoof. Tersius, baie welkom by die program. Dit lyk of sake verlede jaar baie goed gegaan het, gegee die ekonomiese omgewing. Waar het julle groei vandaan gekom? Baie dankie Ryk en die luisteraars. Ja nee, dit gaan baie lekker by Foresight. Ek dink toe ons in 2020, toe ek die hoofuitvoerende beampte geword, ons het ons strategie vasgepen na in die COVID tyd. En ek het vandag al Herman Singh, hy was een van ons uitvoerende direkteure op die raad en hy het vir ons toe die ouens so ongemaklik raak oor die toekoms gesê, daai tyd. What's right will be left. En dit is net waarop ons gefokus het, wat ons strategie is, en dit is om te spesialiseer in operasionele tegnologie en informasietegnologie, en dan in daai tyd toe hierdie hele huiswerk situasie en almal is online en almal is nou op Microsoft Teams en al hierdie tegnologieë, die moderne besigheidsplatform waar daar geskep is, waar ons data integreer en stelsels integreer om baie meer effektief te werk. Dit het gekom op die regte tyd vir ons en dit is hoekom ons doen net dit en ons doen dit goed en nou het ons hele kunsmatige intelligensie wat ons nou nog verder in die mark invat en dit is vir ons die groot diferensieerder vir volgende jaar met ons groei wat ons nog weer gaan doen. Ja, is hierdie tipe van beleggings wat maatskappye maak om hierdie instelsels te installeer, want in baie gevalle is dit baie duur. Word dit beïnvloed deur die ekonomiese klimaat, want ek dink daar's baie persepsies is dat baie ondernemings is maar op 'n oorlewingsmodus. Hulle wil beursies word maar toegehou en net op die nodige dinge word geld uitgegee totdat ons nou sien of die kragprobleme en die ander probleme in die land opgelos word sodat die ekonomie weer kan groei. Speel dit 'n rol vir maatskappye of by maatskappye wat wil belê in nuwe stelsels om die besigheid meer doeltreffend te maak of word daai besluite uitgestel? Ja, ons sien dit geweldig toeneem, Ryk, en ek wil 'n voorbeeld gee nie. Ons deels fisies nie met besigheidsprobleme. Iemand sê, ek het te veel voorraad. Hoe kry ek my voorraad verminder? Want voorraad op die rakke is kontant wat nie in die bank is nie, jy weet. So, jy het net X aantal daar, dan moet jy krediteer betaal word en as jy nog nie die goed geskryf het nie, dan is dit 'n bate wat beslis nie rente verdien nie en hy raak oud, jy weet. So,
party goed raak nou nie so vinnig oud soos ander goed nie, maar ek dink die pad wat ons daarmee volg nie, is om vir ons kliënte 'n pad aan te dui van hoe kan hulle dit bereik en baie koste-effektief ook, maar dit moet vir hulle aan die einde van die dag nie wys dit spaar vir hulle geld, jy weet. So in die meeste besighede nie, die eerste stap wat hulle moet doen nie, is hulle moet weet, jy kan nie meet as jy kan nie besluite neem as jy nie ordentlik gemeet het nie. So die digitalisering is die eerste stap, jy weet. En dan die Engelse woord vir die tweede stap is digitalization, jy weet. So waar jy 'n proses insit nie om operasies meer streamline te maak, soos ons in Engels sê. En dan kan jy begin kom eers by 'n digitale transformasie. En dis die derde stap voordat jy by artificial intelligence, jou eie kunsmatige intelligensie uitkom. En dit is waar die stelsel vir jou proaktief kan sê, luister ou, hier's 'n nat seisoen wat kom, of 'n jagseisoen, die manne gaan groter tyres koop of wat ook al vir 'n voertuie. Maar dit is waar jy wil by uitkom nie, en die goed moet koste-effektief wees, jy weet. En dan die groot ding is die bestuur van ons mense, jy weet. Mense is geld en produktiwiteit is geld. Ja, kyk, die gonswoord op die oomblik is kunsmatige intelligensie. Ek dink ek het dit self seker al 10 keer vanaand gebruik, maar en ek het 'n grafiek gesien of 'n grafika gesien van besighede in verskillende lande in die wêreld of stede in verskillende lande in die wêreld waar die meeste besighede kunsmatige intelligensie in hulle bedrywighede gebruik. En San Francisco is nou die een voorbeeld wat ek kan onthou, is die syfer amper hier omtrent op 80%. Terwyl ander stede in Suidoos-Asië en ook in Europa, baie van hulle praat ons hier van 8, 9, 10%. Daar's nie eers eintlik een stad wat ek kan onthou in Afrika wat op daai lys was nie. So dit gaan oor aptyd en besighede wat verstaan wat die voordele kan wees. So hoe sien jy die begrip van Suid-Afrikaanse besighede en hulle persepsie van die sukses van so 'n kunsmatige intelligensie oplossing? Ek dink hoe kan ek sê, die veterane van ons besigheid, dit is vir ouer mense seker 'n moeilike ding om aan te gryp of te aanvaar, maar dis hoekom daar hierdie jong mense is. Weet, ons het nou weer 22 jong gradueerdes ingeneem en hulle het nou onmiddellike projek in ons eie kantien gebruik om 'n app te skryf waarop hulle kos kan bestel, jy weet. En dit is 'n tipiese voorbeeld daarvan. En dan kan daar vooruit bestel word en dan kan 'n demand geskep word en dan kry jy daai tipe van antwoorde. En ek dink as die mense eers die voorbeelde sien van wat in die wêreld gebeur, jy weet, en ons is nou juist, ek hoor Microsoft praat nou met jou, maar besig om daar sentrum in te ruim, waar ons digitalisering in mining en industrial wil spesies bou, dat daar 'n hoof finansiële beampte kan instap en sê, hoe lyk die proses vir digitalisering van jy weet, finance in mining, jy weet, so, en dit is die voorbeeld wat ons basies nou kry. En dan die aanvaarding daarvan, dit kos, soos jy sê, dit kos duur, dit is duur mense wat die goed ontwerp en uitdink. En maar ek dink aan die einde van die dag moet jy daai case study hê om te wys dat jy vir die besigheid waarde bied en geld spaar, jy weet, om verder uit te brei daarop. Ja, maar daar's baie groot spelers in hierdie mark in die wêreld. Hoe dink julle met hulle mee? Ek dink ons gebruik ek praat altyd van hierdie ou groot gorillas, dit is nou die mense soos Microsoft en Sage en al hierdie Schneider en Siemens, al hierdie mense. So ons gebruik hulle platforms nie. En ons is die persoon wat basies na die mark toe gaan en met die stelsel integrasie doen, want elke besigheid is uniek. Ons fokus op 5 pilare van 'n besigheid. Dit sy mense, sy kliënte, soos marketing en sales, jy weet, sy operasies wat baie uniek is, soos 'n mynverskil van 'n konsultasiebesigheid by bank, en dan finansies, baie soliede finansies met werksvloei en delegasie van magte, alles in die stelsel, en dan die innovasie van 'n besigheid se produk, nê, wat baie belangrik is. Jy kan miskien nie die produk herontwerp nie, maar hoe vat jy hom na hierdie nuwe mark toe? Dit is die innovasie gedeelte daarvan. Jy weet, soos die pryse wat van kapitaal uitleg wat eerder na afbetaal gaan. Ek sê altyd bietjie baie, jy weet, dit is hoe dit eers daar werk. En dan het jy daai aanhoudende recurring revenue op Engels nou, jy weet. Tertius, dankie vir jou tyd. Dit is Tertius Zitske, die uitvoerende hoof van Foresight. Theo, ek wil hê jy moet jou markkommentator hoed afhaal en jou entrepreneur hoed
opsit. Jy is ook 'n entrepreneur, jy bestuur jou eie besigheid. Het julle enige kunsmatige intelligensie toepassings in julle besigheid? Ryk ons het, maar dis ons raak net aan van die goed. En kom ek sê jou waar ons dit begin gebruik het. Ons het dit begin gebruik in kommunikasie. As jy 'n komplekse brief skryf en jy vra vir ChatGPT om die brief in die volgende formaat te skryf, kry jy 'n pragtige 3-paragrawe brief wat ek nie kan skryf nie. As jy 'n kom ons sê 'n vergadering met jou het en ons neem dit op en ek vra vir die opgesomde notules van die vergadering, dan kry ek 'n pragtige opgesomde notule van die vergadering. So dit gaan oor effektiwiteit van baie van daai goed. Maar ek dink die volgende stap gaan wees om 'n beginsel uit te werk wat kom ons sê die mark in Amerika val met 20%. Dan moet, as ek regtig dit begin toepas, moet ek kan voorspel wie gaan my môreoggend eerste bel en wat gaan die vraag wees wat hy of sy my gaan vra, of wat se dokument moet vanaand uitgaan. En ons is nie naby dit nie, maar dis die tipe ding wat jy gaan begin kry, soos wat hy genoem het, wat baie interessant is. Daar's swaar reën in die jagseisoen, so die ouens koop breër bande. So as jy 'n bandeplek het in die jagarea en dit reën, maak seker jy het genoeg breër bande. RSG Geldsake met Moneyweb, jou betroubare bron vir sake en beleggingsinsigte. WeBuyCars was die afgelope week baie besig met voorbereiding vir sy notering in April op die JSE. Nou die maatskappy gaan uit Transaction Capital ontknoop word en dit sal sekerlik een van die grootste noterings van die jaar op die beurs wees. Nou van der Walt is op die lyn, hy is die uitvoerende hoof en een van die stigterslede en ek het die afgelope tyd nogal gereeld met hom gesels. Van, baie welkom by die program. Julle storie is nog steeds vir my een van die voorbeelde van hoe goed Suid-Afrikaanse entrepreneurs is en hoe hulle geleenthede kan ontgin, want julle 20 jaar gelede begin jy, en ek dink is jou broer en julle het een handelaar gehad, of julle het op een plek motors verkoop. Vertel vir ons julle storie, waar kom julle vandaan en hoekom het julle so vinnig gegroei? Goeienaand Ryk en goeienaand aan die luisteraars. Ja, weet jy, dit is interessant en dit is eintlik 'n ongelooflike pad wat ons gestap het. Ons was baie geseënd geweest. En dit is inderwaarheid 23 jaar terug wat ek en Dirk, my broer, die besigheid begin het. Ons het nie 'n handelaar gehad nie, ons het van die huis af gewerk en ons het maar met 'n skamele, dis minder as R100,000 begin en karre gekoop en verkoop en destyds het ons besluit om 'n baie duidelike boodskap aan die verbruiker te stuur wat aandui dat ons gretig is om mense se karre te wil koop. En ons het 'n foto's van onsself geneem met hande vol geld en dit in die koerant geplaas en gesê kontant vir jou motor. En so die besigheid gegroei. Ons het so een na die ander kar gekoop en later van tyd het my broer Dirk aangedring ons moet nou 'n webwerf hê. En ek sê vir hom, ag man, hoekom het ons 'n webwerf nodig, want die mense kan ons telefoonnommers op die advertensies kry in die koerante en hy sê toe nee, vertrou my. Ons gaan 'n webwerf nodig hê. So hy's nog altyd die visionêre persoon wat vooruit kyk en ons twee persoonlikhede is baie uiteenlopend, maar saam het ons 'n baie goeie span gemaak oor die jare en ja, vandag is ons 'n enorme besigheid. Dis eintlik ongelooflik as ek dink daaraan. Partykeer as ek in een van ons supermarkte instap, dan sê ek, is dit regtig so? Jy weet, het ons regtig duisende karre. Ons het nou vandag oor die 10,000 karre te koop reg oor die land en weet amper 3,000 mense vir wie ons werk gee. So ja, ons is baie dankbaar. Ja, ek onthou nog daai advertensies wat julle so met 'n vuisvol kontant gestaan het. Ek weet die Reservebank het julle ook nog 'n bietjie aangespreek oor julle regtig banknote vasgehou het, want op daai tyd mag jy mos nie enige foto's gepubliseer het van banknote nie. Ja, ek het my al die afgeskrik, jy weet, ons kry hierdie formele brief wat sê jy moet onmiddellik al jou advertensies onttrek en die advertensieborde langs die snelweg afhaal, want dit is 'n reproduksie van die geldeenheid. So toe het ons maar ons eie geld gemaak en die foto's oorgeneem. Ja. Maar ja. Maar jy het nou gesê jy was maar traag, of jy was traag om 'n webblad te begin, maar in baie opsigte is WeBuyCars vandag 'n inligtingstegnologie besigheid van soorte, want die hele stelsel wat jy gebruik om
die prys van 'n motor te bepaal, die aanbod te maak en iemand te betaal binne letterlik sekondes, is alles gegrond op tegnologie. Vertel ons van presies hoe werk julle stelsel en hoekom julle so vinnig vir iemand 'n aanbod kan maak en ook so vinnig kan betaal. Ja, weet jy, dit is 'n komplekse datasisteem. Baie mense sê ons is deesdae eintlik 'n tegnologiemaatskappy wat toevallig karre koop en verkoop. En in baie opsigte is dit omtrent so. Jy weet, data gee vir jou die vermoë om baie beter besluite te kan neem. En wanneer mens dink aan die hoeveelheid karre wat in Suid-Afrika op die pad is dit baie uiteenlopend. Daar's oor die 11 miljoen voertuie op die pad en hulle wissel natuurlik in ouderdom van oud tot baie nuut. So die vermoë om 'n waarde op elkeen van daai voertuie te kan bepaal is van groot waarde en met ons tegnologie is ons tot 'n groot mate in staat om dit te doen. Ons gebruik ons eie data wat natuurlik daagliks vermeerder, maar ons versamel ook markdata elke dag en hoe ou mens daai data interpreteer is uiters belangrik. Jy weet, want die mark is nie stagnant nie, dit verander. Jy weet, dit is 'n baie dinamiese omgewing en as jy in staat is om te kan voorspel wat die mark gaan doen of te kan bepaal hoe die vroegtydig te kan reageer op tendense, dan is dit definitief tot jou voordeel. Ja, absoluut. Maar julle het groot planne. Julle verkoop op die oomblik so plus minus 1 uit elke 10 motors wat in Suid-Afrika verkoop word, markandeel van net so oor die 10%. Maar julle wil dit meer as verdubbel. En dit is binne die volgende paar jaar. Julle wil oor die markandeel van oor die 20% hê. Hoe gaan julle dit regkry? Ryk, ja, weet jy wat, ek dink dit mag dalk ambisieus klink, maar ons het dit in die afgelope 4 jaar ook reg gekry. 4 jaar gelede het ons maar 7000 voertuie per maand verhandel en tans is ons baie naby en selfs oor 14000. So ja, wat dit gaan behels is is om seker te maak die mark is daar en as ou na die mark kyk, elke maand is daar min of meer 150,000 tweedehandse registrasies in Suid-Afrika. So dit sê vir ons daar's genoeg geleentheid om te groei, daar's genoeg transaksies en indien jy 'n baie kompeterende prys betaal en indien jou dienslewering van so aard is dat mense jou meer en meer wil gebruik, dan sal die groei kom. Jy weet, so vir ons gaan dit nie daaroor om 'n bargain te koop of om baie ouens is lief om te sê om iemand se kar te steel nie. Ons wil 'n regverdige prys aanbied sodat die verbruiker gelukkig is daarmee en ons diens aanbeveel en 'n regverdige prys dan weer vra vir die voertuig. Met ander woorde, dit is 'n lae marge, hoë omset besigheid wat dan vir jou baie kompeterende voordeel gee. Dit gaan behels, ons moet natuurlik nasionaal ons verteenwoordiging uitbrei. Dit behels nuwe supermarkte in van die groot metro's. Ons het ook hierdie wat ons verwys na as buying pods. Dit is mens kan maar sê 'n aankoopstasie wat 'n klein gebouetjie is wat in 'n winkelsentrum se parkeerterrein sal staan en jy kan enige tyd soontoe ry en vir ons werknemer daar vra, waardeer gou my voertuig, sê vir my wat my kar werd is en dit is nogal interessant. Dikwels is mense aangenaam verras om te hoor hulle voertuig is eintlik meer werd as wat hulle gedink het. En dan begin die jekkerigheid om nou weer 'n nuwe voertuig te koop. So ja, ons bring die diens na die kliënt toe. Ons besoek jou by jou huis of by jou werkplek of jy kan na ons toe kom. So en dit is in enige plek of jy nou in Appington is of in Tzaneen is of in Gauteng is, dit maak nie saak nie. Ons het 'n wye netwerk van verteenwoordiging. Nou, julle gaan noteer, ek sien iewers in April maar die mark is nie in Suid-Afrika veral is regtig onder druk. En dis weens 'n verskeidenheid van redes. Is julle gemaklik om in hierdie marktoestande te noteer? Ja, weet jy, dit is nogal 'n kontroversiële saak. As ou nou kyk, daar het heelwat maatskappye gedenoteer. Oor die afgelope klompie jare met goeie redes. So daar's beslis 'n tekort aan kwaliteit besighede wat noteer op die aandelebeurs. So ons was nou verlede week op 'n beleggingstoer waar ons 'n klomp van die groot
maatskappye besoek het en met hulle gesels het wat beleggings doen. En ek moet sê ons is baie positief ontvang. Daar's definitief 'n behoefte in die mark aan 'n nuwe notering. So dit gaan baie interessant wees om dit dop te hou en te kyk wat gaan gebeur. Maar vir my as 'n besigheidseienaar en my broer weet is dit weer 'n hoogtepunt, is 'n volgende stap in ons entrepreneurial journey as mens dit so wil stel. So ja, ons is opgewonde en ons hele bestuurspan sien baie uit daarna. Dit gaan vir ons 'n lekker nuwe uitdaging wees. Van, baie dankie vir jou tyd. Dit was Van der Walt van We Buy Cars. Theo? Wonderlike storie, uitstekend. Ek dink wat 'n mens net moet in gedagte hou is die notering van We Buy Cars is as gevolg van 'n paar ander goed wat gebeur het. Maar nogtans, dis positiewe entrepreneurs, hulle is op 'n reis en wie weet, miskien was dit die beste ding wat met hulle kon gebeur het, dat hulle nou op hulle eie noteer en hulle hou op om agter die paviljoen te hardloop. Hulle hardloop nou onder die spreiligte voor die paviljoen. Wonderlik. Het jy dit gehoor? Dis die klank van ligte wat afgeskakel word om die impak van beurtkrag te verminder. Eskom moedig jou aan om te alle tye minder elektrisiteit te gebruik deur elektriese toestelle en ligte wat nie gebruik word nie af te skakel. Selfoonlaaiers, TV's en dekodeerders gebruik steeds elektrisiteit as dit nie by die muurprop afgeskakel is nie. Jy sien, as ons almal dit wat nie gebruik word nie afskakel, kan ons gesamentlike poging help om die impak van beurtkrag te verminder. Kom ons werk saam deur af te skakel om beurtkrag te verminder. Besoek RSG Geldsake se Facebookblad en kom ons gesels. Dis Maandag en ons gesels weer oor ontwikkelings in die tegnologie wêreld en Pieter Geldenhuys is op die lyn. Hy's 'n direkteur vir die instituut of by die Instituut vir Tegnologie, Strategie en Innovasie. Hy's ook verbonde aan die Londense Sakeskool. En ons gesels weer oor kunsmatige intelligensie. Ek dink ek kan dit seker maar KI begin noem, as mens die term so baie gebruik. Pieter, welkom by die program. Microsoft het sy Copilot produk nou in 'n slimfoon toepassing omskep en dit kan baie interessante dinge doen op jou foon. Natuurlik is daar verskeie weergawe op die internet beskikbaar van Copilot en ook in Microsoft se stelsels, maar hoekom is daar so groot opgewondenheid oor hierdie slimfoon toepassing? Ryk, ons het 'n paar maande gelede gepraat oor wat by daai tegnologie skou in Las Vegas in die gang was, CES. En daar het ons gepraat van 'n klein toestel met die naam Rabbit wat jy eenvoudig mee praat en dan kan hy al hierdie wonderlike dinge doen. So met die Copilot toepassing wat jy nou op jou foon kan aflaai, het ek nou daarmee rondgespeel die naweek nadat dit in Suid-Afrika beskikbaar gemaak is. En ek moet sê ek was verstom oor wat dit alles kon regkry. So jy laai eenvoudig die klein toepassing af en die luisteraars kan self ook daarmee speel as hulle wil met die naam Copilot. Ek het my seun uitgevat daar na die aquarium toe in Kaapstad en ek het 'n foto buite geneem van die seemeeu en net gesê, jy weet, ontleed die foto. Toe sê hy, wel, die foto lyk my dit is geneem in 'n stad naby aan die see soos Kaapstad, daar's 'n klop seemeeue in die voorgrond. So dit het werklik net 'n gewone foto gevat en in teks verduidelik wat in die foto aangaan. Ek het net by myself gedink hoe gesiggestremde mense geweldige voordele hieruit kan kry. Jy weet, net 'n foto af te neem en dan sal dit vir jou sê, dit is waarna jy tans kyk. Maar ek speel toe 'n bietjie rond met die foto en ek neem toe 'n foto van my yskas en sê maar, gee my 'n paar resepte. En werklik het hy vir my 'n paar resepte gegee met die produkte in die yskas. So ek moet sê, die feit dat jy met dit kan praat, teks kan insit, sowel 'n foto kan insit en dan te verwag om jy weet dit intelligent te ontleed, het ongelooflik interessante toepassings. So jy het jou yskas oopgemaak, 'n foto geneem van die goed wat binne in die yskas was en toe sê jy vir hom, gee vir my resep wat ek met hierdie goed kan maak. Heeltemal reg. Ek moet sê dit nie 100% en net vir my gesê jy kan 'n paar toebroodjies probeer en jy kan 'n bietjie slaai probeer, maar dit het werklik die goed korrek analiseer binne in my yskas en vir my 'n paar baie goeie resepte gegee. Nie 'n presiese resep nie, maar ek was verbaas oor die ontleding van die foto. Ja, ek kan nie dink as ek 'n foto van my yskas moet neem, gaan ek 'n bierpastei kan maak, dit weet ek verseker. Maar net ek het interessant gesien dit gebruik die GPT-4, die betaalde weergawe se platform, maar tog is hierdie toepassing heeltemal gratis. Heeltemal reg. En wat verstommend is dat jy dit kan vra om vir jou foto's te skep. Sê maar jy moet 'n aanbieding doen of jy moet ewe skielik 'n foto doen. Ek het vandag vir die Copilot gevra om 'n foto te skep van 'n haai wat deur 10 dolfyne gejag word en binne 'n kwessie van 5 of 6 sekondes het ek die foto op my foon gehad.
Ek jy weet baie keer moet ek op 'n vliegtuig klim en dan hou ek daarvan om op 'n sekere tyd te vlieg. En net voor die gesprek het ek gesê kyk na 'n retourkaartjie tussen Johannesburg en Kaapstad oor 3 dae en ek wil die oggend tussen 8 en 9 vlieg, kry vir die goedkoopste vlug. En letterlik binne 5 sekondes het ek 'n lys van vlugte gehad met kostes en die rugrederye. So ek moet sê ons het hierdie toepassings op ons fone, maar dat dit in een toepassing is en onmiddellik dit vir jou die antwoord kan gee is regtig verstommend. Ek het vinnig gekyk hoe lyk vertaling, waar ek 'n YouTube video aangesit het in 'n ander taal en sê vertaal dit asseblief in Afrikaans in en letterlik jy weet toe ek die knoppie druk nadat hy die teks opgeneem het het in Afrikaans vertaal. Ek moet sê Afrikaans is nie baie goed nie, dit klink meer so Nederlands, maar baie interessant. Pieter, dankie vir jou tyd. Dit was Pieter Geldenhuys. Theo, net voor ons groet, hierdie week gaan oorheers word deur die begroting. Dit word Woensdag aangekondig. Nou, ek is nie iemand wat baie probeer voorskoue gee van wat gaan gebeur nie, wat op die dag gebeur moet maar gebeur en dan sal ons daaroor gesels. Maar is daar enige dinge waarvoor jy bekommerd is oor, opgewonde is oor, wat verwag jy? Ja, Ryk, daar's 'n paar goed wat ek nou wil kyk. Daar's rondom 5 goed wat ek dink ek sal graag wil meer kry. Die eerste is, onthou in die mediumtermyn begrotingsraamwerk laat verlede jaar is ons gewaarsku dat daar belastingtekort is op die inkomstekant. En die bedrag wat rondgepraat was rondom 15 miljard rand. Ek wil kyk hoe dit aangespreek word. Watter belastings gaan verhoog word? Gaan iets wegval? Gaan ons suiwer blokbekruiping nie aangepas kry nie of gaan daar iets bykom? So dis die een kant. Die tweede kant is onthou die parlement het die nasionale gesondheidsversekering goedgekeur. Ek dink die president soek nog sy pen, ek weet nie waar is sy pen nie. Maar gaan daar enige iets in die begroting daarvoor wees? Ek verwag daar gaan 'n bedrag wees vir ontleding of analise of so iets. Die derde punt is ons weet die Reserwebank sit met omtrent 500 miljard rand se reserves. Wat gaan die tesourie daarom sê? Gaan daar iets gebeur rondom dit? Gaan ons gelukkig genoeg wees om 'n skuldplafon te kry? Gaan die regering tesourie die nodige kom ons sê ondernemingsgees of dissipline aan die dag lê om 'n skuldplafon te hê en dan ons wag nou al lankal vir sekere raamwerke rondom publieke-privaat vennootskappe, die sogenaamde PPP's. En ons het 'n paar keer al gesê ons gaan al meer daai inligting kry, so ek wag daarvoor. Maar Ryk, dis 2:00 die middag word die begroting gelewer, dis die toespraak. Maar dis nie alles nie, en hier wil ek vir jou die vraag vra. Neem ons bietjie deur jy as 'n gesoute joernalis wat die goed bywoon. Hoe werk Woensdag wat die begrotingsrede 2:00 gehou word van jou kant af? Ja, dis 'n interessante storie want dit is nie net die begrotingsproses of die dekking daarvan op webblaaie, op radio en op televisie begin nie 2:00 as die minister begin praat nie. Dit begin omtrent hierso tussen 6:00 en 7:00 in die oggend. Daai Woensdagoggend. Daai Woensdagoggend en dan kom daar 'n klomp joernaliste, jy moet registreer natuurlik, saam by 'n sekere kantoor, gewoonlik in Pretoria by die tesourie self en dan kry jy moet jou selfoon inhandig, jy mag geen kontak hê met die buitewêreld, jy word basies toegesluit in 'n kantoor en dan kry hulle vir jou die dokument, die begrotingsdokument en dis 'n dik boek. Hy baie keer is hy oor 1000 bladsye met die aanhangsels. So daai boek, die begroting is meer as 1000 bladsye en meeste mense fokus net op 'n uurlange toespraak, maar dis 1000 bladsye dokument wat jy kry. Ja, en dan kan jy nou daardeur lees vir 4, 5, 6 ure. En dis baie belangrik om konteks te kry, want die minister in sy toespraak kan letterlik net aan 1 of 2 of 3 van die dinge raak. Baie keer word daar goed weggesteek, wat hulle dalk nou nie so aan die groot klok wil hang nie, maar dit gee vir jou tyd en dan 2:00 die oomblik as hy minister praat en dan jy staan daar en wag om uit te hardloop in jou kar te klim en terug te gaan kantoor toe. As hy sê goeiemôre, dan kan jy nou hardloop en dan is daai hele proses oor, maar dan ten minste het jy daai tyd gehad om ordentlik jouself in te studeer. Dis 'n baie interessante proses. Ek moet net een ding byvoeg. 10, 15 jaar gelede het jy altyd daar gegaan vir die kos. Hulle het vir jou ongelooflike kos gegee. Dit was steaks en dit was puddings en whatever, maar nou het hulle dit so verander. Jy kry nou daar koekies as jy gelukkig is en poeierkoffie en soos hulle ook maar besnoei het. So dis 'n lang dag, dis 'n detaildag, maar ek sal net iets onthou. 'n Klomp jare gelede toe die buitelandse valuta beleggingsvergunnings gegee is aan die privaat sektor, is dit die toespraak is gelewer, niks het gebeur nie en toe 'n ene Ryk van Niekerk van RSG Geldsake opgetel dat dit 'n massiewe verskil kom en dit was die enigste en die eerste joernalis wat dit gepubliseer het en dit het die res van die land so 'n dag gevat
om die stof uit hulle oë uit te vee en te besef, maar hier's 'n massiewe verandering in valutabeheer. Jammer nou om jou borrel te bas, maar ek het dit per ongeluk raak gelees. Soms loer jy Op bladsy 157 bylaag E onthou ek, iets soos daai. Ek sal weer na daai klousule gaan kyk. Theo, baie dankie vir jou tyd. Dit was Theo Forster van Galileo Capital en daarmee groet die Moneyweb span van Pelese Matlale, Pieter Botha en Nico Creer en ook van my Ryk van die Kerk. Dankie vir die saamluister. Jy het geluister na RSG Geldsake met Moneyweb potgoeie elke weeksdag om 7 namiddag. Vir meer Moneyweb potgoeie, besoek moneyweb.co.za of laai die toepassing af en volg Moneyweb News om dagliks op hoogte te bly.